Goeiemôre graad 12s. Ek kyk vandag na die dinamika van onvolmaakte markte. Maak seker jy som weer hierdie werk vir my op in jou skrif, skryf dit neer en sodat jy dit het en dit ook weer kan deurgaan. Ons kyk na die verskillende tipes onvolmaakte markte. Daar is 'n aantal verskillende tipes onvolmaakte markte, byvoorbeeld monopolie, oligopolie en monopolistiese mededinging. 'n Onvolmaakte mark word gekenmerk deur onvolmaakte mededinging. Sommige deelnemers geniet vroeë of eksklusiewe toegang tot inligting wat hulle in die mark bevoordeel te koste van hulle mededingers. Sekere deelnemers sal in staat wees om makliker toegang tot die mark te verkry as ander deelnemers. Met ander woorde, die vraag na en aanbod van produkte sal nie gelyk wees nie en die byeenbring van kopers en verkopers sal nie onmiddellik geskied nie. Ons kyk na 'n paar sleutelterms wat belangrik is vir afdeling A. Kartel, dit is 'n groep produsente wie se doelwit is om 'n kollektiewe monopolie te vorm ten einde pryse vas te stel en aanbod en mededinging te beperk. 'n Kunsmatige monopolie, die verhinderings om toe te tree, is nie ekonomies van aard nie, maar spruit uit ander faktore, byvoorbeeld 'n patent. Dit is die wettige reg van 'n patenthouer om die produk eksklusief te produseer. 'n Monopolie is 'n markstruktuur waar slegs een verkoper sake doen, die toegang is geblokkeer en die produk het nie 'n soortgelyke plaasvervanger nie. Monopolistiese mededinging is 'n markstruktuur met baie kopers en verkopers en waartoe toetrede redelik maklik is, maar die produk is gedifferensieer, byvoorbeeld tandepasta. Natuurlike monopolie, hoë ontwikkelingskoste verhinder ander toegang tot die mark. 'n Enkele onderneming kan die hele mark teen 'n laer prys diens weens skaalbesparings wat groot is, byvoorbeeld water en elektrisiteit. Nie homogenies, vervaardig verskillende weergawes van hulle produkte ten einde dit vir ander ondernemings moeilik te maak om die spesifieke produk na te maak. 'n Oligopolie is 'n markstruktuur waar slegs 'n paar verkopers sake doen. Jou toetrede is moeilik en produkte kan gedifferensieer of gestandaardiseer wees. Samespanning is 'n ooreenkoms tussen ondernemings met die doel om mededinging tussen hulle te beperk deur pryse vas te stel. En dan prysleierskap is 'n situasie waar een onderneming die prys vasstel en die ander dit as die markprys vaar. Een baie belangrike langvraag wat jy vir my moet kan doen, wat in die eksamen gevra kan word, ondersoek die monopolie as 'n markstruktuur. 'n Monopolie bestaan waar daar slegs een verkoper van 'n produk is, waar die produk geen naby substituute het nie en waar hindernisse toetrede tot die mark blokkeer. As ons kyk na die aantal produsente, die monopolis het volle beheer oor die aanbod van 'n produk omdat hy die enigste verkoper is. Die monopolis verteenwoordig die totale industrie, byvoorbeeld De Beers wat diamante bedryf en Eskom wat aan ons krag voorsien. Ons kyk na die aard van die produk, dit is uniek en daar is geen naby substituut nie, byvoorbeeld elektrisiteit en spoorvervoer. Ekonomiese wins, die monopolie maak 'n korttermyn ekonomiese wins of verlies en die monopolie maak 'n langtermyn ekonomiese wins. Tegniese superioriteit. 'n Monopolie geniet tegniese voordeel oor potensiële mededingers en hul toegang tot hulpbronne wat dit vir hulle moeilik maak om mee te ding. Toegang tot skaars hulpbronne. 'n Enkele besigheid besit en beheer 'n spesifieke skaars hulpbron en sluit ander besighede uit van toetrede tot die mark. Hy gaan aan 'n monopolie se vraagkurwe. Monopoliste word met vraagkurwes vir hulle produkte gekonfronteer,
maar omdat hulle die enigste aanbieder van die product is, kan hulle self besluit by watter punt op die vraagkurwe hulle wil wees. Die monopolis is die enigste aanbieder van die product in die mark. Die mark op die vraagkurwe is dus die van die mark as geheel. Die mark vraagkurwe neig afwaarts van links na rechts. Produksievlakke, sodra die monopolis op 'n prys besluit, word die hoeveelheid wat verkoop word deur die markvraag bepaal. Deur die prys te verlaag, kan die monopolis meer eenhede van die produk verkoop en omgekeerd. Die monopolis kan tot 'n groot mate die prys hoeveelheid verhouding van die produk wat hy verkoop beïnvloed, sonder om 'n teenreaksie van ander deelnemers te verwag. Ander deelnemers kan nie optree nie, want in die geval van 'n monopolie is toetrede tot die mark geblokkeer. Markkragte, alhoewel die monopolis die enigste aanbieder van 'n produk is, word dit tog deur die markkragte in die ekonomie beïnvloed. Verbruikers het beperkte begrotings en 'n monopolis kan nie buitensporige pryse vir sy produk vra nie, omdat hy moet meeding met al die ander produkte wat in die ekonomie beskikbaar is, om die verbruiker se guns, byvoorbeeld die spoorweë, moet meeding met pad, lug en seevervoer. En dan kyk ons na die beheer oor pryse wat monopolie het. 'N Monopolis het 'n aansienlike beheer oor die markprys, maar vraag beperk dit. 'N Monopolis het nie beheer oor die vraag nie, daarom sal die vraag die finale markprys beïnvloed, en 'n monopolis kan slegs besluit by watter punt op die vraagkurwe hy wil produseer. Substituite, daar is 'n paar produkte wat hoegenaamd geen naby substituite het nie. Vir baie jare was daar byvoorbeeld in Suid-Afrika geen mededinging wat telefoondienste betref nie. Alternatiewe kon wel oorweeg word om te kommunikeer soos briewe en telegramme. Gunstige omstandighede. Soms geniet 'n ondernemer gunstige omstandighede in 'n sekere geografiese gebied. Daar kan byvoorbeeld slegs een verskaffer van melk in 'n dorp wees of een ysterware winkel of hotel in die omgewing. Daar kan selfs wette wees wat hulle beskerm, byvoorbeeld poskantore in Suid-Afrika. 'N Suiwer monopolie is baie skaars in Suid-Afrika. Daar is dikwels substituite vir die produk beskikbaar en niks verhoed ander ondernemers om tot die mark toe te tree nie, wat in werklikheid 'n quasi-monopolie is. Markinligting, alle kopers en die enkele verkopers het volledige kennis van alle huidige marktoestande. En dan uitbuiting van verbruikers. Die monopolis kan minder produkte teen 'n hoër prys produseer in vergelyking met besighede onder vermaakte mededinging. Byvoorbeeld die beurs, omdat die monopolis die enigste produsent van die produk in die mark is, is daar altyd die moontlikheid van verbruiker uitbuiting. Die meeste owerhede neem stappe om hierdie praktyke te voorkom en nuwe en bestaande monopolieë word dan gewoonlik goed gemonitor. Marktoetrede, hindernisse blokkeer ander produsente van toetrede tot die mark vir dieselfde produk. En dan ook baie belangrik kan gevra word as 'n agpuntvraag op sy eie, natuurlike en kunstmatige monopolieë. Natuurlike monopolieë, hoë ontwikkelingskoste is dikwels 'n rede. Die verskaffing van elektrisiteit word dikwels as 'n voorbeeld genoem. Die oprigtingskoste van 'n kernkragsentrale kos miljarde rande. Byvoorbeeld Eskom is 'n enkele besigheid in die land wat elektrisiteit verskaf en funksioneer as 'n natuurlike monopolie en word gereeld beheer en gereguleer deur die owerheid. Kunsmatige monopolieë, die hindernisse tot toetrede is nie ekonomies van aard nie, byvoorbeeld 'n patentreg wat die wetlike reg is en aan die houer daarvan die eksklusiewe reg gee vir die vervaardiging van die produk. Patente word dikwels aangetref in die farmaseutiese bedryf. Lisensiering bring ook kunsmatige monopolieë tot stand, byvoorbeeld lisensies vir radio en TV uitsendings. Lisensies beskerm operateurs teen toetrede van ander mededingers. 'N Monopolis is 'n prysbepaler,
maar hy kan nie 'n prys onafhanklik van sy uitset vaststel nie. 'n Hoër prys sal dus altyd 'n kleiner hoeveelheid tot gevolg hê. Baie belangrik, ons kyk na die kenmerke van oliegeolie. Daar is beperkte mededinging, daar is slegs 'n paar produsente wat dieselfde produk vervaardig. Produkte kan homogeen, identies of gedifferensieer wees. Die mark word gekenmerk deur wedersydse onafhanklikheid. 'n Besluit van een maatskappy sal die ander beïnvloed en kan selfs beïnvloed word deur ander maatskappye se besluite. Oliegeolie kan hulle pryse dikwels verander ten einde hulle markandeel te vergroot. Dit kan egter in 'n prysoorlog ontaard. Oliegeolie maak op groot skaal gebruik van nuwe prysmaatreëls om markandeel te vergroot, byvoorbeeld advertensies, doeltreffende diens of produkdifferensiasie. Produsente beheer in 'n groot mate die prys van hulle produkte, hoewel nie tot so 'n mate soos in 'n monopolie nie. 'n Oliegeolie soos kartelle optree, het ondernemings 'n absolute kostevoordeel oor die res van die mededingers en die nywerheid. Abnormale hoë wins kan die gevolg wees van gesamentlike besluitneming in 'n oliegeolie. Toetrede tot 'n oliegeolistiese mark is nie maklik nie, weens handelsmerkloyaliteit en groot kapitale investering wat nodig is. As ons kyk na nie prysmededinging, ook baie belangrik, kan vir jou gevra word as 'n addisionele vraag of selfs ook 'n 8-punt vraag. Ondernemings in 'n oliegeolie is huiwerig om pryse te verander omdat 'n prysoorlog prysverlaging tot gevolg sal hê en dat jou wins uitgewissel word. Hulle gebruik nie prysmaatreëls om klandasie te lok en hulle markandeel te vergroot. 'n Belangrike aspek van nie prysmededinging is om handelsmerkloyaliteit, produkerkenning en produkdifferensiasie te bevorder. Dit word deur middel van advertensies en bemarking gedoen. Oliegeolie bestee gevolglik 'n aansienlike bedrag daaraan. Ander vorme van nie prysmededinging sluit in verlengde inkopies en handelsure, dryf handel per internet, naure dienste, loyaliteit beloning vir klandasie, byvoorbeeld jou garage soos Engen, BP, Shell ensovoorts wat loyaliteitspunte gee vir hulle kliënte, soos byvoorbeeld Engen wat werk deur F&B se e-box, hulle soos Engen en Clicks en dan byvoorbeeld BP en Pick n Pay. En dan die laaste een is deur-tot-deur aflewering. Voorbeelde van ondernemings wat gebruik maak van tipes nie prysstrategieë is die in die brandstofbedryf soos Shell, BP en Caltex en in bankwese soos Absa, FNB en die res. Samespanning vind plaas wanneer mededingende ondernemings saamwerk deur pryse te verhoog en produksie te verminder ten einde wins te maksimeer. Wanneer mededingende ondernemings formeel ooreenkom om saam te span, word dit 'n kartel genoem. Kartel is 'n groep produsente wat 'n kollektiewe monopolie vorm met die doelwit om pryse vas te stel en aanbod en mededingendheid te beperk. Oor die algemeen is kartelle ekonomies onstabiel omdat dit aanloklik is vir lede om nie by die ooreenkoms te hou nie deur pryse in stryd met die ooreenkoms te verlaag en meer as die kwota bepaal deur die kartel te verkoop. Hoewel daar 'n aansporing is om saam te span, is daar ook 'n aansporing om mee te ding. Dit het daartoe gelei dat baie kartelle oor die langtermyn onsuksesvol was. Sommige welbekende kartelle is die organisasie van petroleum uitvoerlande en De Beers diamante in Suid-Afrika. En soos julle ook reeds weet wat ons aan graad 11 gedoen het, is kartelle onwettig in Suid-Afrika. Nog 'n lang vraag, baie belangrik, vergelyk
monopolistische mededinging met volmaakte mededinging. Een monopolistische mededinging is een marktstructuur met baie kopers en verkopers, waar toetrede relatief makkelijk is, maar die product gedifferentieerd is. De volmaakte mededinging is een marktstructuur met baie kopers en verkopers. Dus kyk na die aantal besighede. Daar is een aantal verkopers in die volmaakte markt wat so groot is, dat individuele marktdeelnemers onbeduidend is in verhouding tot die markt as geheel. Een voorbeeld van een volmaakte markt is die sekuriteit beurs of die produkte markt. Een groot aantal verkopers is actief in die monopolistische mededingende markt. Voorbeelde van monopolistische markte is producenten van skoonmaakmateriaal, koeldranke, tandepaste en seep. Ons kyk na die aard van die product. Alle producten verkoop op die volmaakte markt is homogeen. So al hierdie producten is identisch met betrekking tot kwaliteit en voorkomst. En dit maak geen verskil aan 'n koper waar en by wie hy of sy die produk koop nie. Produkte deur besighede in 'n monopolistiese mededingende mark geproduseer is heterogeen. Dit kan effens verskil met betrekking tot voorkoms, vorm, grootte en smaak. Verskille kan denkbeeldig wees, byvoorbeeld medisyne kan verskille handelsname hê, maar dieselfde basiese bestanddele. Toetrede en uittrede uit die mark. Daar is volkome vryheid van toe- en uittrede van kopers en verkopers in die volmaakte mark. Toetrede is nie onderhewig aan enige beperkings in die vorm van wetlike, finansiële, tegnologiese of ander hindernisse nie. Toetrede tot die monopolistiese mededingende mark is maklik en vry. Daar is geen hindernisse soos lisensies, permitte, patente of ander beperkings nie. Markkennis. Beide kopers en verkopers het volledige kennis van heersende marktoestande in die volmaakte mark. Daar word aangeneem dat kopers en verkopers instinktief weet van byvoorbeeld beskikbare hoeveelhede, prys waarteen die produk verkoop word. Markinligting in die monopolistiese mededingende mark is onvolledig. Die baie handelsmerke, verskeidenheid produkte, marginale verskille ensovoorts veroorsaak 'n gebrek aan inligting vir kopers en kopers. Beheer oor die prys. Daar is so baie besighede in die volmaakte mark dat die individuele besigheid so klein is en dat geen enkele besigheid beheer oor die prys van die produk uitoefen nie. Die prys word bepaal deur markkragte en die besigheid word beskou as 'n prysnemer. Die individuele besigheid in die monopolistiese mededingende mark het 'n mate van beheer oor die prys van 'n produk. Die beheer oor die prys hang heeltemal af van die sterkte van die handelsmerk lojaliteit. Die besigheid kan dan beskou word as 'n prysbepaler. Dan kyk ons na samespanning. Samespanning is nie moontlik onder volmaakte marktoestande nie. Dit is nie nodig dat besighede saamspan nie, omdat hulle geen beheer oor prysbepaling het nie. Boonop is die markaandeel van die individuele besigheid so klein en onbeduidend dat dit nie die mark op enige wyse kan manipuleer nie. Samespanning kom nie voor in die monopolistiese mededingende mark nie. Individuele besighede maak staat op handelsmerklojaliteit om pryse te bepaal. Pryse kan gemanipuleer word deur die sterkte van hul handelsmerklojaliteit. Pryse is ook normaalweg hoër in gevalle waar handelsmerk lojaliteit groot is. Beheer oor die mark is onderhewig aan handelsmerklojaliteit as gevolg van produkdifferensiasie. As ek byvoorbeeld dink aan 'n monopolistiese mededingende mark soos tandepaste, jy kry byvoorbeeld Colgate en Aquafresh. Nou Colgate is gewoonlik bietjie duurder as Aquafresh en dit sal dan wees oor hulle handelsmerklojaliteit groter is as byvoorbeeld Aquafresh. Sy handelsmerk lojaliteit. Bemarking, daar is geen behoefte aan 'n bemarkingsstrategie in die volmaakte mark nie, as gevolg van volmaakte markkennis. 'N bemarkingsstrategie word toegepas in die monopolistiese mededingende mark. Doelbewuste advertensieveldtogte word bekendgestel om handelsmerk lojaliteit te skep.
kyk na die winste, die besigheid kan ekonomiese winste in die kort termyn behaal, maar slegs normale wins in die lang termyn in die volmaakte markte, en die besigheid kan ekonomiese winste in die kort termyn, sowel as in die lang termyn in jou monopolistiese mededingende mark behaal. As ons kyk na die vraagkromme, die vraagkromme vir die besigheid in die volmaakte mark is horisontaal, so jou vraag is gelyk aan jou gemiddelde inkomste of marginale inkomste, en jou vraagkromme vir die besigheid in 'n monopolistiese mededingende mark, se helling neig afwaarts van links na regs. So jou gemiddelde inkomste is gelyk aan jou vraagkurwe. Jou marginale inkomste kromme lê onder die gemiddelde inkomste kromme. Lekker dag vir julle verder graad 12s. Som asseblief hierdie werk deeglik in jou skrif op. Gaan 2, 3, 4 keer daardeur. Neem jou foto's, som dit dalk later vandag op, maar maak net seker dat dit in jou boek reeds is as ons weer aangaan met klasse verder die kwartaal. Baie dankie. Julle moet 'n lekker dag verder hê. Totsiens.